Deur al die eeuwen heen is die mensdom geboeid door mysteries en geheime. Onopgeloste moorde, verskynsels en verdwijnings het nog altijd die verbeelding aangegryp. In hierdie reeks onderzoek ons al hierdie raaiselachtige gebeure hier aan die suidpunt van Afrika. Ek is Wouter Botus, kom stap saam met my op die spore van die onopgeloste geheime en gebeure. Maar moenie jou TV afskakel nie, en ook nie jou lig nie. In 1918 het die Spaanse griep soos 'n donker wolk om die wêreld kom neersak. Selfs hier in Suid-Afrika. Maar ons het met mense gesels wat baie onlangs vir Heather hierbo op die verhoog gesien. It was last year during September 2016. We had a student director's show. No lights moved on stage. Then, in the middle of the stage. Hier is ons nou by die Smitshuis Museum. Kom ons gaan kyk bietjie wat gaan naskemer hier binne aan. Die geesteswêreld is 'n baie gecompliseerde wêreld. En 'n mens is nie altyd seker wat jy gaan raakloop nie. Party mense glo dit, ander glo dit nie. En mens moet maar self besluit hoe jy inpas by hierdie geesteswêreld en hoe jy dit ervaar. Volgende week besoek ons die Suid-Kaap waar 'n meisie, 'n helikopter en 'n vliegtuig se spore doodgeloop het. Moet dit nie misloop nie.